The first photograph is Jason. 10 punte silver. Baie mooi portret van hierdie seentjie. Ek hou van die manier waarop hy gepose is. Ek hou van die vrokkiekie wat hy aan het. My groot probleem met hom is die stikkie oor aan sy rechterkant wat bietjie uitsteek. Ek sou die koppie so 5 grade meer na sy rechterkant toe gedraai het, dat die oortjie net nie wys nie, maar ook nie so ver dat die oog deur die vel sny nie. En dan is die lig bietjie flat. Jy kan baie mooi dramatiese lig op so 'n portret gebruik, want is alles onder jou beheer. At Doc, 11 punte goud, Adrie de Beer. Baie sterk foto, boot is in een baie goeie posiesie geplaas, in een mooie diagonale lijn, daar sit een baie mooie velddiepte hierso, die jettiekie kom in hier van die rechterkant af. Ek sou dalk, as ek moet sê om wat hierdie foto kan sterker maak, oorweeg het om hom horizontaal te flip, dat die jetty dalk van die linkerkant af inkom, en miskien net so 'n bietjie my kamera hoek probeer laar kry het en dan daai donker deel in die agtergrond afgesny het dat die boot nie so exactly in die middel sit nie. En hy K11 goud, Charles de Beer. Ons het 'n baie mooi model op 'n baie mooi agtergrond. Die model is baie mooi gepositioneer. Die krop van die arms by die elmboog, dit is reg gedoen, maar ek is nie seker dat my oë skerp is nie, en met portretwerk is skerp oë absoluut belangrik. Dit is een van die belangrikste dinge, en ons begin baie detail in haar hare verloor. Ek sou graag bietjie meer detail in die hare wou gesien het. En die handse plasing met die knekels wat wys kompeteer met die gesig, want die model se hand lyk amper net so groot soos haar gesig. Orgidee, 10 punte silver. Die orgidee is mooi skerp. Ek hou van die kleure, die helder geel, die pers. Die kleure lyk nie vir my oorversadig nie, maar die orgidee hang verskriklik in die lig. Ek sou wou graag 'n stingeltjie of 'n blaartjie of 'n ding gesien het. En ek sou definitief hierdie ding ook 'n baie fyn wit rampie omgesit het. As hy 'n rampie om het en hy het 'n bietjie van 'n lead-in, gaan hierdie ding baie skerper lyk, alhoewel hy is skerp, maar hy vertoon nie skerp. Deserted Rugby Club, 8 points, bronze. The time of day this photograph was taken is the right time of the day. We've got excellent, beautiful golden light, but the sky is bland. There is no, if you had like clouds in the sky, it would have made it a bit stronger. We need definitely depth of field. I find it hard and difficult to find anything that's a bit sharp in this picture. All in all, I don't really think it's the kind of photograph one should enter for competition work. Plaasboer, 12 punte goud, Robin. Baie sterk portret van hierdie oom van die straat af model. Hy is skerp, sy oogies is skerp, sy baard is skerp. Ek hou van die hoed. Enigste raad wat ek gee is, haal jou softbox af. Skiet met die harde lig. Dat jy die tekstuur in die vel en in die baard kry. Jy het 'n baie sagter lig hier, so jy het 'n mooi dramatiese lig. Maar ek sou net met 'n reflektor of 'n ding geskiet het. Nie met 'n softbox nie. Jy wil die vel, jy wil die littekens in plooie en ek raak skoon opgewonde. Jy wil dit sien. Soos al op 'n softbox, is iets onder 'n softbox. Jy soek 'n specular line. Die lyn of glasses, 12 punte goud, green. 'N baie sterk portret met baie impak en 'n geweldige story wat hy vertel. Ek hou van die posering, die model se oë, alhoewel hulle skerp is, as haar oë is dof, hulle is nie sag nie. Hier is die tekstuur op die plooie, die detail in die hare. Ek kan nie eintlik vir haar sê wat ek sou anderster gedoen het nie. Lined up, 9 punte brons. This is a photo with a lot of potential. I think the photo was just executed wrongly. I like the color, I like the idea, I like the composition and the repetition of this mirror effect of this glass. Glass is not the easiest thing to photograph, but clean up around the glasses. We've got extremely annoying interfering background on the left with
looks like golf clubs or something that absolutely does not belong here. Pure plaas. 11 punte goud, Dirk. Tyd van die dag, die kleur op hierdie foto is mooi, die lig is blauw. Ons het die hoenders in die voorgrond, wat op een redelike powerpoint is, ons het die windpomp, wat op een powerpoint is, en ons het die dam. Ek dink nie, die is dalk te veel elemente in hierdie foto, want jou oog begin dwaal tussen hierdie, alhoewel ons een mooie diepte het, en ons velddiepte, ons skerpte is reg, en dan ideaal gesproke, as ons net een paar wolke in die licht zou gehad, die licht is baie blauw, dus eindelijk begin die licht hier aan die linkerkant af, dooie spaas hier al. Colored ledges, 10 silver. It's an extremely interesting photo, and the photo's got definitely some mood. I almost get the effect or the feeling that there is some mist in moving in. But this photo, I think the author must try definitely in monochrome, and since it's an open photo, since it's an open section and it's allowed to do so, get rid of this disturbing foreground branches, whatever in front below these windows. You've got excellent repetition of shape and form in the rectangles, vertical lines of the banister on top, everything works, but we've got a disturbing foreground and try it monochrome. Come my pet. 11 goud, Leonie. Leonie, jou foto is baie mooi skerp. Ek hou van die hoek waar op jou langkuifarend sit. Jou bek is skerp, jou oor skerp, jou veertjies is skerp. Maar pas op vir die hotspots achter, linksbo, rechtsachter en op sy voet hiervoor gaan burn hem een bykie. Hy begin, jou voete begin uitbrand hierso. Kan hem dalk so een derde stoppie minder lig ook gee. Hier raak so bykie vir my amper overexposed. Amper. Early morning. 12 goud, Karen Kroek. Karen, ek like jou foto baie. Ek weet, mens mag het nie so sê nie, maar jy het 'n verskriklike mooi vorm, 'n sweeping line wat hier inkom, wat jou oog vat, die van links af recht deur na achter toe. Jy het die mooiste wolke met jou drama in die achtergrond. Ek kan nie regtig jou prosesering fout nie. Ek hou nogal van die diepe reservoirkie wat daar achter sit. Hy is redelik op 'n powerpoint. Jy het 'n baie tranquil, rustige mood. Ek dink net, as ek vir jou moet sê, hy lek vir my dalk net so bietjie wow impak. Technisch is hy reg. Port Elizabeth at night. 10 punte silver. Nagfotografie is nooit 'n maklike een om te doen nie. Outeer het hier definitief op 'n baie mooi klein lensopening gewerk, want ons het mooi velddiepte, ons het mooi starburst agter in al die ligte. Die ligte begin echter vir my net so bietjie uitbrand. Die voorgrond hier waar die twee karre staan, die karre staan op 'n baie mooi sterk punt, maar die pad raak so bietjie, vang jou oog, hy is so bietjie oorbelig. Ek sou dalk gedink het om daai ding net so bietjie te brand, dat hy 'n bietjie donkerder is. En dan die agtergrond, die sky is ek sou binner gemaak het. Daar's definitief dooie spasie. Dit sou jou hele foto bietjie groter in die raam maak. Klein ligte raampie omgestrek, hier kan jy daar kyk na 'n kleurraampie, maar my eintlike pyn met die foto is, was te mooi, die see maak 'n baie mooi lead in daar deur met die strand, daar na die hawe se kant toe, maar die agtergrond, daar is te veel dooie spasie daarbo. Ek sou ten minste die helfte van daai sky afgevat het. Bosbospad, 10 punte silver. Baie goeie komposisie, ons het 'n pad wat regtig van vooraf jou baie mooi diep in jou foto invat. Komposisie kan ons nie 'n fout meer vind regtig nie, ons het die berge wat mooi afkom van links bo af na regs onder toe, maar dit moes een of ander winderige dag of 'n ding of iets gewees het. Die pad lyk redelik skerp, maar die blommetjies is erg geblur en die tyd van die dag is ook nie die regte tyd nie, die lig is baie, baie plat hierso. Dit maak die hele foto plat waar jy kon verskriklike mooi ryk kleur gehad het hier. Ek sou dalk selfs daai dooie lig agter, die blou, ook bietjie plat, kon dit ook minder gemaak het. Hand colors, 11 punte goud, Charles. Goeie aksie, mooi kleur, die kleur, die blou is redelik, dis nie oor versadig nie. Die hand daarbo en die bol water en die ballon neem ek aan die onder is mooi in 'n diagonale lyn geplaas. Ek sou dalk net
my sluiterspoed nog hoër gemaak het, dat ons hierdie water en hierdie druppels en hierdie aksie nog meer vries, dat het net duideliker en is en helderder uitstaan. First, Elf Goat, John McLaren. I like the composition. We got a nice lead in. We got the stems going up. The little white flower seed in front is really nice and sharp. The white's not burned out. I would have definitely considered flipping it so that the lead in comes in from the left. It will definitely make it stronger. I would definitely put a very, very thin white frame around it. It will also make it pop. And I would definitely consider using a little bit more depth of field. The green flowers at the back is definitely going a little bit soft. Achterplaas, 10 silver. Dis 'n klassieke typiese street photography foto vir my. Ek hou baie van die kleure. Ek hou van die story wat hy vertel, die hele prentjie wat hy skets van daai venster wat oop staan. Daai persoon wat wasgoed staan en doen tot by die detail van die lyk soos 'n vuilgoeddrom in die brandblusser wat daar staan. Die probleem is net die lig. Die lig is laat jou in die steek en jy is nie heeltemal skerp reg deur nie. Hierdie lorry op sy eie sal net so mooi foto gemaak het as jy om die lorry vat en jy werk met die lorry of die bakkie of die vragmotor net uit 'n ander hoek uit. Maar selfs die soos wat hier staan, die detail in die bak, daai hark wat daar lê, dit werk hierdie street photography. Ek sou hierdie ding definitief op 'n salon probeer. Ons mag heeltemal van die lyn af wees en jy mag dalk baie goed doen op 'n salon. Sunrise. Elf punte goud, Sadie. A very good composition. I like the diagonal lines that the waves are forming. We've got definitely three definite layers, foreground, middle ground, background. There is just enough background with enough clouds to keep it interesting. We're just losing detail in my rocks on the left, and it just becomes one big black spot. Very good mood. I like the colors, soft colors, and very tranquil photograph. In Gansbaai, 11 punte goud, Vihani. Gou van die komposisie op hierdie foto, jy het mooi jou derdes hier met jou water. Daar is 'n tegniek wat jy kan gaan. Ek dink jy moet net nader na die water toe gaan as ek reg onthou, dan gaan jy daai koppie se refleksie baie mooi in hierdie water kry. Anders moet jy eenvoudig wag vir die tyd van die dag. Jy moet hom maar net gaan as jy daai berg of koppietjie kon net jou refleksie hier reg gekry het. Jou groen is reg, jou processing is my alright, jou depth of field is my alright. Jy het bietjie ek sou net daai blou lig daar bo weggevat het. Jy het mooi water hier onder wat jy iets mee kon gedoen. As jy wolke gehad het en dan hier aan die regterkant is sulke blou streepietjies wat jy net kan jou crop 3 pixels inbring. Jy bring net daai droppertjie. Sny net daai. Kyk, daar's nog droppers binne toe, maar hierdie dropper wat teen die kant sit, plak. Gee hom of plek of haal hom uit. Station 37. 11 goud, Karen. Ons vuurtoring of Sea Rescue Station is baie mooi geplaas in die raamkarn. Jy het my favorite wolke in jou agtergrond. Jou vertikale formaat, dit werk vir my. Tegnies is jy 100% met jou foto. Hy kort net vir my impak. Dit is net vir my 'n foto van 'n Sea Rescue Station. Jy het mooi lig. Jy kan dalk daai wolke bietjie meer dramaties gaan maak. This photo, called Early Morning by Karen Kroek, was voted as the best in section 4 color open.